Hallo en welkom hier so by Farmspace, die King Prize PayAsYouFarm High Day en Baler Challenge. Ons kyk nie die McHale V6 750, dis die variable chamber. Praat met daarvan, ek gaan my meer vertel, die hele baal het deurgaan en dat ons julle 'n bietjie wys. So, kom ons check. En dan moet ons draai. Daarvan lyk die dinge. Goed, hoe moet jou aandraai? Nee, wat, rustig, goed te loop, die son skyn, is belangrik. Ja, lekker warm. Ja, nee, wat, dat hy gooi. Dis mooi. Right, julle V6 750, nee, dit is nou julle nuwe variable chamber baler. Vertel my die eerste ding wat ek wil weet is, die vorige een was die V6 660, is ek reg? Dis reg, André, dit was die V660, die V660 baler, wat hulle basis verander het op hom, is hulle net basis die baler een facelift gegee, die panele verander en soos yes. Verder is daar nie een groot verskil in die... Want ek onthou, die het ons so oopgemaak, is ek reg? Ja. Sy goeders het so oopgemaak. Dis reg, ja. Nou, hierin maak nou weer boontoe op, so sê, wat jy normaal weg sal doen. Ja, dis reg, ja. Nou, kom ons begin so mee by die begin, hoe sê hulle by die business end van die story, by sy snoet? Ok, so, as hy begin by sy hydraulies, hy het 4 remotes op sy hydraulies, hy nodig hier baie olie nie, so 30 liter olie teen 180 bar soos wat hy nodig het op sy hydraulies. Sy PTO shaft is heavy duty, high angle PTO shaft. Dan as ons gaan, hy kom standaard uit met die crop roller, ja, wat hy op het. Hy het 2.1 meter gegalvanized heavy duty pick-up op en ons sit by op ons baler sit ons die cam pick-up op. Hy is nie camless nie, jy het 'n opsie om hom camless ook te... So jy kan kies. Ja, jy kan hom cam of camless, ons het camless pick-ups, dis net afval en opsit as die kleed om so. Hoekom galvanise julle die hierdie gedeelte van die pick-up, is dit vir die ouens wat daar naby Durban bal? Ja, dit is maar vir die ouens met die nat goed te jong. So ja, en weet hy, gee maar vir jou materiaal bietjie langer lewe op jou plaaikies en nou, op jou ribbiekies. Nou, ander ding, daar is 'n stuk teflon hè. Is dit stuk teflon wat daar is? Ja, die teflon is daar om te help vir beter materiaal vloei. Om jou materiaal lekker in te trek, laat hy nie skurf is en dat hy lekker glad bly en die plaat kan ook, soos jy sien, daar het masienboukies wat jy uithaal en jy sit vir jou nuwe teflon in as hy uitgesluit is. Maar die teflon is baie belangrik vir jou materiaal vloei, André. En dan gaan jy. Nou, een ding wat vir my opvallend is, is nie verskrikkelijk baie kettings en die type van goeders op hierdie baler nie. Ek weet nou nie hoe lyk hy aan die ander kant. Nee, André, hy het nie baie kettings, jy sal sien, hy het sy radkas, hy het 'n splitter gearbox op. Sy radkas sit hier bo in die middel. Ja. So die regterkant, hy versprei sy krag eweredig. Met ander woorde, hy sit die stremming na een kant toe nie. Alles gebeur eweredig. Met ander woorde, na die regterkant toe draai hy jou router en jou pick-up werk aan die regterkant toe. Die linkerkant dryf hy jou belde en jou balkamer aan. So dit is die funksie van die heavy duty split radkas wat hy op het. En sê gou vir my, hy het die dropfloor in hierdie en op. Ja, hy het ook die outomatiese dropfloor in. André, so ja, nou 3 stappe. Vloer gaan oop. Jy bring jou PTO spoed af. Jy bring jou PTO spoed op en die messe en die dropfloor maak weer toe. Dit maak messe en die dropfloor sak tegelijk, hulle maak tegelijk toe ook. En hy gaan aan. Ek is met jou. En dan sê gou vir my, in terme van grease stelsel, jy het nie automatiese grease stelsel op nie. Hy het automatiese grease systeem, hy sit op die ander kant, ek sal jou wys daar. Hier is 'n sentrale grease blokkie waar jy ook grease, wat die bearings wat nie deur jou automatic greaser het nie, word hier gegrease. En dan het hy ook grease punte op al die blou plakkertjies oral op die blader, sal jy sien, waar jy met die hand om manually moet grease. Terwyl ons hier is, kan ek jou sommer wys, hy het 7 van hierdie sensorkies op. Hierdie is met ander woorde sy lok, sy baalkamer, sy lok, sy sensor. Hierdie is jou messe se sensor, jou mes wat jou net sny se sensorkie. Hierdie ene wys vir jou of jou net constant vloei. Dan het hy dropfloor se sensorkie en hy het jou messe se sensorkie. So en hierdie sensorkies, André, wat lekker is van hulle, is interchangeable. Kom nou net sê, hulle lekker normaliseer. Ja, met ander woorde, kom ons gestel jou een van jou loks agter se sensorkies gaan. Haal jy jou messe sin uit. Moenie jou dropfloor sin uit al nie, want hy gaan jou mal skree binne in die cap. So jy haal dan jou messe sin uit, want jou messe kan jy op jou skermpie kan jy hom sien
of hy in of uit is. Yes. So hy gaan nie vir jou skree nie waar die dropvloer gaan bly skree. Dan kan jy ten minste aangaan. Dan kan jy ten minste aangaan totdat jy aan die enetjie kry. Daar is baie dan cool. Hieronder op sy builkieker het hy ook 'n sensor, is maar net om vir jou te sê, ook die baal het nou uitgeskop en so aan. Dit is nou ja, hy sit nou net hieronder. Maar vertel my by die rollers, dan dit is mis nou die gedeelte wat die bal begin vorm en al die dinge. Ja, kyk, hierdie ene vorm nou die bal met die met jou belt. Dis nou waar hy jou bal beginne vorm. Jy stel hom in jou cap, stel jy die jou core density kan jy stel. Dan ander woorde, as jy sê jy wil 'n 900 mm core hê op hom, dan stel jy jou core 900 en van daar af stel jy jou balgrootte. Alles word binne in die cap op die expert pro konsoletjie gedoen. Jy kan ook jaar van saak jou bal grootte kan jy daar stel, jou bal digtheid en jou net stretch, alles word outomaties gestel binne in die cap. En dan daaronder is maar net jou messe wat jou, optel ja, wat uit. Jou router en jou messe. Hierdie sy rollers het ook double raised bearings op sy kante met 'n Teflon wat anti-clocks draai ja. wat help dat hy nie materiaal pak nie. Met ander woorde, hy draai die materiaal los. Okay, ek hoor jou. Ja. En die belde sê vir my, dit is seamless belde. Ja, hierdie is hulle het net vir ons 'n dummy seam geverf hierso. Ja, die seamless belde wat rubber en duursame sintetiese materiaal aanry. So ja, as jy dit gebeur dat 'n ou 'n harktand of 'n droppertjie of 'n ding optel, dit gebeur. As jy 'n vertikale sny het, bore gaatjie bo op die sny en bore gaatjie onder aan die ander kant van die sny, dan loop hy nie verder nie. As jy 'n horisontale sny het so oor jou belt, vat 'n mens sny 'n keep uit hom uit, hy skeer nie verder nie. Gaan. So, en jy dankie. Kan tot met ander woorde 2/3 van die belt verloor, gaan hy nog steeds pres. Daai nee is dat dankie. So tips deur daarvoor. Dit is hoe jy werk met daai baie balgoeters. Daar is baie cool. Ja. Maar dit maak ook, want as jy daai tipe van goeders doen, jy kan met hierdie ja. dik bel doen, maar met die dunner bel, kom ons sê ou wat 4 of 5 in hierdie belde hardop, kan jy dit nie noodwendig doen nie. Nee. En nou skeer ook jy verloor makliker 'n belt. Ja. Jy sê hierso as jou hierdie kant van jou baler, hier's nog een van die sensortjies, is ook jou balkamer se sensortjie. En dan hierdie kant sit wat jy net oor van gepraat het, sy outomatiese degreesisteem sit hierdie kant. Jy gebruik 'n gewone EP2 grease, sommer daai tube grease ja. wat jy kry. Dit is altyd 'n gemors as jy hom uit 'n kan uit wil volmaak, so daai tubes werk baie lekker vir hom. En wat hom aktiveer is elke keer as jy jou balkamer ja. agter oop maak, dan gee jy een pomp grease. Dan stamp hom. Hoe jy kan toets en kyk of hy werk as jy nou in die oggende voordat jy nou land toe gaan, jy wil kyk of alles werk. Hierdie pennetjie hierso, daar's 'n pennetjie. Nou, hy gaan die oomblik as jy jou balkamer gaan oopmaak, gaan hy uitkom as jy hom toemaak, gaan die pennetjie in. So ja. daar kan jy dan sien of gee hy wel grease. Het hy actually grease? Ja. En jy sal vinnig sien, hy baler sal vir jou baie vinnig sê as haar bearing erns is wat nie grease kort nie, dan kan jy hom ook op jou pypie kan jy hom trace en hom bloei. Hy sê vir my die 6750 nê, want dit is een van die goed, baie ouens maak 'n baie groot boei oor die baler as ek dit so kan stel. Wat jou ervaring tot dusver met die ding in die veld? Andre, die kliënte wat hom het is baie gelukkig, want jy het nou 'n opsie. Jy kan nou besluit wat is die maklikste vir jou applikasie. Voer jouself, soek jy 'n klein bal, soek jy 'n groot bal, verkoop jy jou bale, ry jy baie transport. Ons het altyd 'n probleem met die transport. 'n Ou kry jou vrag is vol, jy's oor die maksimum hoogte, die wetlike hoogte en jou vrag is lig. So wat jy nou kan doen is nou kan jy jou bal gewig bepaal. Jy kan sê jy wil 'n 1.1 bal maak, met ander woorde dan kry jy 3 lae op jou trok. Of jy kan sê okay, ek wil 'n 1.68 bal maak, dan sit jy 2 lae op die trok maar met gewig. So dit is wat die variable, jy kan elke ou se applikasie Jy kan jou baalgrootte aanpas na jou behoefte. So jy kan 'n baalgrootte maak van 'n 600 deursnee tot op 'n 1.86 deursnee. En tussenin met 10 mm inkremente kan jy jou baal groter maak. Sien daai werk regtig. Net so vinnig uit die McHale goeders uit. Dis 'n Ierse baler, nê? Ja, die baler kom uit Ierland uit. En hoe die ouens dan besluit hulle gaan balers maak?
Kyk, McHale het in hulle beginjare het McHale die boeties het McHale boeties het implemente opgekoop, implemente reggemaak en mooi geverf en dat hulle weer verkoop. Soos ploegsmouse maar maak en daar het nou begin en hulle het nou maar begin 'n vasak by die balers en 'n voorliefde gekry vir die balers en so hulle eerste baler beginne bou en so die hele McHale besigheid geeskaleer hulle waar McHale vandag die top baler verkoper in die wêreld is. Hoeveel van die goed het julle al buite? Van die variable chambers? McHales oor die algemeen. Oor die algemeen, McHales. Ja. En van Jupiter se tyd af moet hier by die 1500. Jo. So julle het so een of twee wat werk. Ja. So ja, ons het die hele klompie uit daar buite. Ander, dit is moeilik om vir jou 'n presiese estimate te gee want jy weet baie van die ouens van die handelaars, party van hulle slip om die ding te registreer en so dan tel hy ou maar uit ons syfers uit kan ons dit uitstekend. Ja. Daarvoor baie dankie. Right, so. Die V6750, uitstekende baler. Kyk uit môre op ons King Price PayAsYouFarm Heyday en Baler Challenge, dit klomp demos en al die goeders. Kom hier na Parysto as jy naby is en dan kom kuier vir ons. En dan trek ons op saam deur. Dis hier van Farmspace af, tot volgende keer. Groete.